Goeiemorgen vrienden, dit is vandaag het begin van een nieuwe week. Dit is maandag die 9de augustus 2021. Vrienden, mag het vir julle wonderlike week wees. Mag het vir julle week wees waarin julle ervaar dat die Here by julle is, dat hy julle vashou. Ek wil vir julle gee vir oggend Psalm 69. En miskien voel jy so vir oggend vrienden, waar die psalmdigter sê, David sê, hy sê, red my o God, want die water het tot by my keel gekom. Ek het wag weggesak in diep modder, waarin ek nie kan staan nie. Ek het in diep waters beland, waarin die stroom my meegesleer het. Ek het my moeg geroep om hulp, my keel is hees geroep, selfs my oë het ingegee, soos ek vir my God gewag het. Kom sê David, vriende. My vriende, miskien is het volgend jou, is miskien jou, hoe jy voel volgend, dat jy voel dat die water tot by jou keel gekom het, dat jy in modder weggesak het, dat die diep stroom jou meegesleer het, dat jy moeg geroep is om hulp in jou keel seer is. Ach, dat jy eindelijk al bykie moedeloos is, nee. Vriende, kan ek vir jou volgend kom sê, God hoor jou. Vriende, God sal voorsien, God sal een uitweg bring. Dit sal op sy tyd wees, vriende, maar hy sal jou nie los nie. Al voel dit so dat die water tot by jou keel gekom het, of jy in modder weggesak het, weet verseker dat ek vanoggend het vir jou moet kom sê. Vriende, op 'n ander tyd moet jy dit vir my kom sê wanneer ek moedeloos is. Dis hoekom ons kerk is, die liggaam van Jesus Christus, om mekaar te ondersteun en te onderskraag in tye, wanneer die een of die ander nie die geloof het, en jy weet, en die ander keer weer sit omgekeerd. Nee. En ek wil vir jou kom sê, as jy so voel en jy voel moedeloos, weet die Here is by jou. Weet verseker, hy is by jou. Vriende, gaan sit een stoel daar neer wat leeg is, en as jy so moedeloos voel, sit jou hand op die stoel, maak een prentjie vir jou, God is daar by jou, sit jou hand daar, God hou jou vas, hy is by jou, hy het jou nie gelos nie, weet het verseker. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Ja, dan het ek vanoggend is ons nou dan hier in Lukas, dat ek net gaan my bearings kry hierso, in Lukas 10, en ons is by een verhaal wat ons natuurlijk uit die aard van die saak baie goed ken, die barmhartige Samaritaan, hoe die ene gesê op die marktplein, of op die plein hierso in die Kaapstad, die parmantige smartiaan, die parmantige smartiaan, maar ons het nou by die barmhartige Samaritaan, vriende. En ons ken die verhaal, liewe vriende, dat een wetsgeleerde het na Jesus toe gekom, hy wil my strik vraag gevra het, en hy sê toe op, meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Nee, hy het sommer al so halfiekie hoogmoedig graag, was hom nou nie van hier af nie, hy is hom nou wetsgeleerde, wat kan Jesus nou vertel? En dan sê Jesus van, wel, wat staan in die wet geskrywe van Moses, wat lees jy daar? En hy antwoord, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met al jou krag, en met jou hele verstand, en jou naaste soos jouself. Nee, kom sê die wetsgeleerde vir hom, dis inderdaad so, en Jesus sê van, yes, jy het reg geantwoord, hy sê, gaan doen dit, en dan sal jy die lewe verkry. En dan hou hy hem natuurlijk dan by een grant, en dan vraag hy vir Jesus, maar kom sê een bietjie vir my, wie is my naaste, want nou dis Jode. Jode het in die tyd, liewe vriende, ander mense nie eindelijk veel geacht nie, as heidene gesien, nie deel van die uitverkore volk nie, eindelijk al neergesien op hulle. En dan kom Jesus, en dan vertel hy die verhaal, liewe vriende, soos wat hy dikwels gedoen het met gelykenisse, met verhale, kom vertel hy een verhaal vir hom. En dan kom vertel hy van die verhaal van een man wat op pad was van Jerusalem na Jericho toe, ook een Jood gewees, liewe vriende. Rovers het hom aangeval, hom kaal uitgetrek, hom geslaan, hom half dood, daar gelos en toe pad gegee. Dan vertel Jesus van hierdie wetsgeleerde, dan sê hy, ja, wie, en toe kom maar een priester verby, en natuurlijk sal jy verwag een priester uit die aard van die saak, hierdie man, soos Jesus aan die verhaal vertel, moes hom nou gedink, en jy, hierso, is hom een priester. Hy gaan my help, en wat doen ons nie, die priester loop verby, hy loop soms so ver langs verby, dan kom daar een leviet, wat jy ook gedink het, maar hierdie ouwe sal kom maar een geestelike, hy gaan nou help, en dan selfs die leviet, nee, die leviet gaan ook lang, ver langs verby, en dan kom maar een Samaritaan, amper half heidens, soos in die tyd, dat was, hulle die Jode het eindelijk die Samaritane gehad, nee, verhaal op sy eie, ek het dit al vertel, maar nie nou nie, liewe vriende, so hy is eindelijk een onrein man, nou kom hierdie ouwe, en hy kom behandel hierdie ouwe. Want Jesus sommer gauw die wetsgeleerde met die verhaal gauw gevonk om sê het, hoor jy, die koninkryk van God is baie groter as wat jy dink.
Die mense wat jy dink in die koninkryk van God is baie anders. Dit sluit nie net Jode in nie. Dit is mense van alle volke. En hierdie Samaritaan kom en het hom innig jammer gekry sien ons en hy het sy wonde verbind met wyn behandel, op 'n rydier gestit, om werberg te gevat, twee muntstukke vir die eienaar gegee en hom gesê: "Hoorie, sorg vir hom en as hy enigiets nog tekort kom, sal ek vir hom betaal." En dan vra Jesus vir hierdie wetsgeleerde, maar wie van hierdie drie is volgens jou die naaste van hom wat onder die rowers verval het? En die wetsgeleerde het geantwoord: die man wat aan hom medelee bewys het. Toe sê Jesus vir hom: gemaak jy ook so. En wat Jesus eintlik vir hierdie wetsgeleerde kom sê, vriende, is nie wie is jou naaste nie, maar vir wie is jy 'n naaste? Vir wie is jy 'n naaste? En vriende, ek dink dit is 'n baie groot vraag in ons tyd ook. Vir wie is jy 'n naaste? Nie wie is jou naaste nie. Vir wie is jy 'n naaste? Hoe sien mense vir God in jou lewe? Onthou nou die vraag wat dit hier gaan in hierdie gedeelte: meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? En dan sê Jesus, liewe vriende, dit is net twee goed. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, siel en verstand, en jou naaste soos jouself. En vriende, as ons kyk in ons land, wil ons baie keer inderdaad, vriende, net kyk na die goeie mense. En as ons dan hoor, liewe vriende, van plunderry en allei goed, dan het ons sommer genoeg gehad, ons staak sommer enige ding, enige hulp en so. Vriende, ek dink jy, dis wat God verwag. God sê, weet jy, Jesus kom sê, weet jy, as jy die ewige lewe wil beerwe, wat staan daar in jou bed? En sê hy, die Here jou God lief hê met jou hele hart, siel en verstand, en jou naaste vir jouself. Nie wie is jou naaste nie, vir wie is jy 'n naaste? En vriende, is vir my so mooi, wat ek nou ook belewe in KwaZulu, is hoeveel kerke betrokke is. Ek kyk nou byvoorbeeld ons eie kerk, ek sien die NG Kerk, liewe vriende, ons sê nie die goed op die voorblaaie nie, liewe vriende, het al ver oor 1 miljoen rand se bystand gelewer by die mense en goed wat hulle uitgegee het, daar so nog baie meer, ne, wat ons nie eens van weet, die mense wat hier opgeraai het met trokke goed, en wat werklik gaan kyk het na die mense wat nie betrokke was by die geweld nie, maar wat nie kos het nou nie, en wat vir hulle sorg. Vir wie is ons 'n naaste? Liewe vriende, vir wie is ek en jy 'n naaste in ons familiekring? Iemand wat dit miskien nie verdien nie. Liewe vriende, vir wie is jy 'n naaste? En ek dink hierdie gedeelte vir myself, maar net, maak het my weer sensitief om te sê, maar weet jy, Rian, as gevolg van die story is, hoe kyk jy na mense wat swaar kry en wat seer kry? Hoe kyk jy daarna? Kyk jy ook half soos die priester en die leviet al van boven op mense sê jy, en jy wil nie met om te doen nie, nie, want hy behoort in 'n ander ras of 'n ander geloof of in iets anders nie, wat hulle moet vir hulle self sorg, of kyk jy met sagtheid na daai persoon, liewe vriende, en gaan die help ek en jy daai persoon? Ek dink ons is in 'n tyd nog in ons landse geskiedenis in ieder geval waar dit die verskil gaan wees wanneer ons mense help, arme mense help, mense wat swaar kry, mense wat seer gekry het, hoe ek en jy as kinders van die Here hulle gaan help. Vriende, gaan die uitkoms van ons land bepaal. Ek het geen illusie daaroor nie. Hoe ek en jy 'n naaste vir ander mense in hierdie land is, ek gaan bepaal waartoe ons land gaan. Ja, en ons kan oor korrupsie en ons kan oor allei goed praat, wat legitiem is, absoluut legitiem is. Maar ons moenie dit maak, liewe vriende, dat ons begin wegkyk van die feit af is, naamlik is vir wie is ons 'n naaste, en hoe wil die Here hê dat ek en jy 'n naaste vir ander mense moet wees? Kom ons vra vir die Here, Here, in die tyd waar ons is, hoe se kan ons 'n naaste vir ander mense wees? Help U vir ons daarmee. Here, dankie vir hierdie gedeelte van die barmhartige Samaritaan, en dankie Vader dat U inderdaad ook met my kom praat weer en vir my kom sê, Marian, vir wie is jy 'n naaste? Here, help vir ons dat ons met sagtheid na mense sal kyk. Here, soos wat U met sagtheid na ons kyk, U veroordeel ons nie. U kyk met liefde na ons, gee dat ons nie mense sal veroordeel nie, maar met sagtheid na hulle sal kyk en sê, hoe kan ek help? Hoe kan ek bydra tot daai persoon se wel en wee? Here, help ons daarmee asseblief. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar, die Heilige Gees se nabyheid ervaar. Amen.